Eendag lank, lank gelede was daar 'n dogtertjie. Haar naam was Rooikappie. Rooikappie het 'n mooi gesiggie gehad. Sy het lang hare gehad. Sy het 'n rooi jassie en 'n rooi hoed gedra. Sy was baie lief vir blomme en sy was lief vir diere. Rooikappie se ma het vir haar gesê: "Rooikappie, hier is 'n mandjie kos vir ouma. Daar is kaas, brood, konfyt en melk in die mandjie. Rooikappie, moenie met die wolf praat nie, hoor? En moenie stop en blomme pluk nie. Gaan direk na ouma, asseblief." Rooikappie het deur die bos geloop en sy het die mooiste blomme gesien. Sy het gedink, "Och, dit is so mooi. Ek sal dit vir ouma pluk." En sy het gestop en blomme gepluk. Die wolf het vir Rooikappie gesien en hy het haar gegroet. "Hallo Rooikappie, hoe gaan dit? Hallo wolf, waarheen gaan jy?" "Ek gaan na my ouma toe." "O, jy gaan na ouma toe. Luister, vat die kort pad na ouma toe, hoor, dit is langs die rivier." En Rooikappie het die lang pad gevat, langs die rivier. En wolf het die kort pad deur die bos na ouma se huis gevat. Wolf het by ouma se huis gekom en hy het aan die voordeur geklop. Ouma het gesê: "Kom binne." Wolf het ingegaan. Hy het ouma opgeëet. Hy het haar slaapklere aangetrek en in die bed gespring. Toe kom Rooikappie by ouma se huis en sy klop aan die deur. En ouma sê: "Kom binne." Rooikappie gaan in. Sy kom in die slaapkamer en sy sê: maar ouma, hoekom is ouma se ore so groot?" En ouma sê: Rooikappie, dit is om jou beter te kan hoor, my kind." "Maar ouma, hoekom is ouma se oë so groot?" Rooikappie, dit is om jou beter te kan sien, my kind." "Maar ouma, hoekom is ouma se neus so groot?" "Dit is om jou beter te kan ruik, my kind." "Maar ouma, hoekom is ouma se mond so groot?" "Dit is om jou beter te kan eet." En die wolf spring uit die bed. Rooikappie hardloop by die deur uit en sy skree en sy gil. Pieter hoor hoe sy skree en gil. Hy kom aangehardloop en met sy byl kap hy die wolf op die kop. Hy sny die wolf se maag oop. Hy haal vir ouma uit en hy gooi klippe in die wolf se maag en hy gooi die wolf in die rivier. Ouma, Rooikappie en Pieter het die lekker kos in die mandjie geëet. Fluit, fluit, my storie is uit.